Hallo, welkom weer so by Farmboek. Okay, ons is hier by John Deere. Hulle het 'n simulator hierso. Hulle noem dit die Highguard Challenge. So kom ek wys julle gou hier wat gebeur. Okay, so Highguard Challenge, daar kan julle sien. So dit vir 10 is hier op die stroper. So wat jy moet doen is jy basies stroop en probeer jou bes om soveel as moontlik mielies te stroop soos wat jy kan. Hulle moet net sien as hierdie man met die tapkar inkom want hy verstaan nogal 'n bietjie. So okay, wat jy basies doen is jy stroop en gaan te kere die hele lot en dan probeer jy soveel as moontlik punte bymekaar maak. So okay, Tinus is nou op 602, maar watch hy man met die tapkar. Nee, ek moet daai ou op die plaas kry hoor. Hy verstaan hy verstaan 'n paar goedjies. So okay. So ons gaan nou gou kyk hierso wat is Tinus se high score. So die plan hierso is as jy na Nampo toe kom, dan vat jy hierdie stroper hier agter my vir 'n spin. En die ou wat actually die hoogste score daar bymekaar trek, hy kan 'n baadjie wen. Ag nee, 'n baadjie nie, 'n hele hamper, maar ek het gesorg dat hulle 'n baadjie daarin sit, want ja, wie soek nie 'n John Deere baadjie nie. So okay, die plan agter hom is, jy gaan jou score kry. Tinus het nou 'n bietjie daar in die boulder vasgery, so hy het 800. Ons kyk net waar maak hy klaar, nog 5 sekondes. Kom Tinsie. So ja, 863. Okay, so 863. Jy gaan dan John Deere se nuwe hashtag daar insit. Believe in greater, daar waar jy kan sien aan die bokant. So laat jou chommy jou afneem. Dat jou maatjie jou afneem so jy hom kap en Highguard Challenge sonder die koppelteken. Okay. So, jy gaan in die stroper ry. Jou maatjie gaan jou afneem, wou jy ry en dan post jy vir ons die ding op Facebook met hashtag Highguard Challenge. Hulle sal sien in die description is ook hierso. Hashtag Highguard Challenge en hashtag Believe in greater. Dis baie belangrik, jy moet daai 2 hashtags in hê. As jy hulle nie in het nie, dan gaan ons ongelukkig nie kan sien dat die video dat jy die ding deelgeneem het nie. Maak seker dat die score daarop is. Dan sal ons die video's gaan deurwerk. Die ou met die hoogste score, sit asseblief met jou score ook daarin. Sê, luister, 600 en hoeveel of 700 of 800 en dan gaan ons daai ou vat met die hoogste score en hy gaan basies die hamper wen. So ja, by Nampo 2019, vet pret, geniet hom. Ek gaan kyk wat die score wat ek ook kan kry. So ons praat, groete.